Die voorzitter, dame en heren, baie dankie vir die geleentheid. Miskien net voordat ek by Rakkie begin, ek het so tydjie terug 'n boek gekry oor die Eysel familie van Ventersdorp wat hier in 1845 hulle gevestig het. Hulle het saam met die Venter persoon wat na wie Ventersdorp vernoem is, het hier aangekom. En wat interessant is, hoe hulle bemagtiging gewerk het. In 1870 toe diamante ontdek is, was die enigste maklike produk in Kimberley. Hulle het waansie vol gemaak met haver en gemaalde koring. 7 dae so toe, 7 dae terug, 14 dae om 'n vrag af te laai. Dis hoe bemagtiging daar dit gewerk het. Die goud is daar ontdek vir dan 12 dae so. Voorsitter, as ons gaan kyk na die prysdrywers in die mark, is die makroekonomie, Frans het dit aangehaal, en dan vraag aanbod. Makroekonomie, want ou mielies, sojas, is nie meer kos nie, dis kos, dis energie, en dis 'n beleggingsopsie. Beleggingsfondse, spekulasiefondse, en individue gebruik kommoditeite om te belê, in plaas om na bank toe te gaan en daar belegging te doen. Koop hulle kommoditeite of gewoonlik op die futures mark. Op die stadium, die makroekonomie, kort lees ons in die nuus, die Europese Unie. As ons net na die wêreld kyk, jammer is so 'n bietjie donker, is so 65 triljoen dollar groot. Die prof het vir die student ons gevra, wat is 'n triljoen? Toe sê prof, ek het net vir die eerste keer gehoor wat dit is. Dis net waar. Dis 'n getal net so wat ons kan doen. Die Europese Unie maak 19% van die wêreldekonomie uit. Daar staan weer die Eurozone. Die Europese Unie maak nog groter en maak 24. Omdat daar 17 lande in die Eurozone en 27 in die Europese Unie. Japan 9%, China 12%, Amerika 23%. Dit wil sê 'n vyfde van die wêreldse ekonomie lê in die Europese Unie. En wat daar gebeur, het 'n wesentlike effek op kommoditeitspryse. As ons dit die Europese of Eurozone sone gaan ontleed, Duitsland is maar die ma wat met pasta vir almal se droog maak. Griekeland wat kort in die nuus is, maak met 2.1% van die Eurozone uit. Italië is besig om redelik in die nuus, 15.7%. Klein landjies voorsof klein ekonomieë, maar as daar probleme is, sien die mark die vraag na kommoditeite, veral waar dit toegang kommoditeite soos vleis, kaas en so voort geafneem, dit verbruik van mielies geafneem en het dit plaas het druk op die prys. Dan kyk ons ook, wat is die verwagte groei in die wêreld? Dit het vir 'n ou wat belê in kommoditeite, het sy mielies of olie, energie en so voort, kyk dan raai dan. Voorsitter, die blou lyn is die ontwikkelde ekonomie, die blou is die ontwikkelende ekonomie en die rooi is die ontwikkelende ekonomie. Voorsitter, as 'n land onder 3% groei, beteken dit dat die matrikulante werk gee nie en dit kom ander probleme. Almal wil bo 3%, maar die ontwikkelde ekonomie, dis die Europese Unie, Amerika, Engeland, sukkel voorsitter, hulle kan nie meer as infrastruktuur bou nie. Gelukkig, die ontwikkelende ekonomie is baie is groot. En daar kyk ons dat hulle hoopelik ons kommoditeite sal opneem. Voorsitter, ek gaan nou nie lank hier in nie, maar hier is Amerika se groei in GDP so 18 triljoen hier na 2015. Maar kyk wat sê hulle, wat gaan hier ontwikkelende Asië? Ontwikkelende Asië gaan Amerika verby. En ons sal daarna moet kyk as ons wil kyk na markte vir ons graan. Maar voorsitter, kort vir lank, die wêreldekonomie, ons sal is baie broos. Daar's kort, dis hy's gelukkig besig of hy's gelukkig uit daai resessie uit. Ons is besig daarom om positief te beweeg, maar kort is dan maar soos 'n aardbewing sy naskokke wat 'n probleem het. Voorsitter, as ons na mielies gaan kyk, ek gaan dit vir julle vinnig wys. Almal praat van Amerika, maar hoekom is Amerika belangrik? Amerika produseer 40% van die wêreld se mielies, die noordelike halfrond 74%, China 22%, die FXI, dis die ou Russiese Federasie 4.7% in Europa. Ons het dit al vergeet. Ons het 'n magtige 1.2% en dan Argentinië, Brasilië so 11%. Voorsitter, wat in Amerika gebeur is van kardinale belang. En ek gaan so vinnig vir u kyk. Daar so in Amerika, die mielies word hier veral hier om die groot mere geplant. Illinois, Iowa, daai state en julle weet self, Frasie daarna verwys.
Die Amerikaners gaan in hulle plan die grootste oppervlakte 75 jaar, 1937, vir een goeie rede voorsit en mieliepryse is goed. Die Amerikaners maak enorm geld. Grond het nodig, landbegrond het nodig, gaan 1 miljoen rand, 1 hektaar. Ou betaal het mee as jy dit nie kan uitbroer nie. Voorsitter, so lyk die droogte index op die stadium in Amerika. Hierdie oranje is, die donker oranje, sê is excessive dry. En dan kan jy selfs laar in die noordelike liggie, na, in hierdie delta liggie na, maar in die grootste deel van Amerika is dit bitter droog. Dit reën wel, maar dit reën nie genoeg nie. Want hulle plant mieliesteen tussen 80 en 100 plante hektaar. Hy mielies het 2 duim per week nodig om vir evapotranspirasie tydens bestuiving. Hulle staan op die stadium op 83% in bestuiving of reeds bestuiving. Hulle sê hulle volg hoe dit is droog. So lyk dit in dele groot dele van Amerika. Onthou, nie die hele Amerika lyk so nie, maar daar lyk groot dele so. Dit is vir ons seker weer 'n redelike bekende gesig. Nou hier sê hulle dis die Nederlandse kenner van jou iets sê dit is van die beter mielies daar. Maar kyk hulle in die mielies agtergrond, hulle trek swart. En hulle skiet net, hulle praat van tibak, dit is as die bloedkop terugtrek, so lyk die koppies. Voorsitter, dan die vooruitskrywing vir tot 31 Oktober lyk so. Hulle sê as jy na die legende kyk hierso, Drell to persist on the dense of ice. Hulle verwag dat daar tot die einde van basies die groei so die wesentlike verbetering gekom die dag. Hulle gaan reën kry, daar gaan nie glad reën, maar die grootste deel gaan maar nog redelik droog bly. So hierdie kaart kyk die gram maar elke dag na en dit is weer vir uitstelling gaan daar vol toegevoeg word in die grond of verbruik word. As dit bruin is, dan beteken dit 'n sentimeter soveel vol gaan verbruik word meer as wat toegevoeg word. Hulle sê dit word droër in die dele. Hier's wel dele wat natter word. Die dele is al woestyn, daar word dit natter. Daar is seker toe 'n front wat beweeg, maar dit is vanoggend se verslag voorsitter. Hulle gister se nog ons doen vandag. En dit wys net dit is hoog aan. Die mieliepryse het wel teruggesak. Die gister was nie goed op alles rooi brein gewees. Voorsitter, die Amerikaanse mieliepryse volg 'n spesifieke patroon en dit is hulle klimaatspremie tot en met wanneer hulle plant tot net na plant bestuiving en dan na bestuiving dan val die prys af en strooptyd is die prys op sy laagste. Wat ons opvang vir ons produsente sê moenie in strooptyd moet wil bemark nie, want as die prys op sy laagste is, Amerika soos dit enige land so, behalwe in Suid-Afrika die afgelope 2 jaar heel anderste. Ons het baie goeie pryse in strooptyd gedaan. Wat net dan maak die Amerikaners hulle sien hulle plan die grootste oppervlakte in 75 jaar en die prys val. Daar is geen klimaatspremie nie, want hulle gaan ons enorm oesplan. En daar gaan hulle om hulle sien dit reën nie en dan gaan die prys die mens heel teen die normale tendense. Wat gaan gebeur? Die ouens reken hy kan nog bietjie klim, dan sal hy so bietjie terugsak, maar hulle prys het op hierdie tendense gevolg nie. Kyk so net hulle opbrengs voorsitter. Hulle het verwag vanjaar besaai dat hy by 10 ton sou wees, 10 ton 'n hektaar. Hy staan nou amptelik op 146 bushels per akker. Die maatskappy soos weet ek het al klaar met 123 bushels, dis nog steeds 7.7 ton per hektaar, maar dis vir hulle basies 'n misnoeg. Wees ons kan van daai oor eens gepraat het. Dan kyk net dat pryse sedert 1974 data beskikbaar is. Voorsitter, hierdie is 'n sente bushel. Die Amerikaners sê hulle weet nie hoe kan ons met kilogramme ton werk nie, want 'n bushel agter is baie makliker. Hulle is hulle opinie. Voorsitter, hier was 'n groot droogte, hulle praat almal van hier by 88 se droogte, toe die prys redelik gestyg het na 50. Hier is die boom, jy onthou van 2008. Hy boom was kunsmatig, dit het julle met self geld wat in die bankwese geskep of gemaak is en toe hardloop hulle die moeilikheid na van die pryse, maar ons prys staan nou daar voorsitter op 'n alle hoogtepunt. Ekskuus in Amerika. Hoe voel ek hulle balans staan? Hier sal vir hierdie jaar soos hulle gesit voorsitter met 'n oordrag persentasie as 'n persentasie van verbruik op so 7.2%. Dit wil sê hulle so 3 weke se simpel sou hulle nie 'n nuwe oes kon plant nie. 15% is baie krities voorsitter, beteken hulle laat dit so 7 weke se voorraad. As 'n land se oordrag voorraad bereken oor 'n voorraad minder is as 15% is dan koop almal op 'n lang wees en die pryse hardloop. Met hulle eerste beskatting toe was hierdie ding 16%. Voorsitter, hulle het nog nie, hierdie is die tweede beskatting. Hulle gaan eers volgende Vrydag die beskatting uitbring
Ek lees ons nuwe teks sê hulle sal reeds by 129 hoe sal se agter daai oor na voorraad bespreek en sele. Voorsitter se klaar gaan aan 125 punt te kom. En onthou hulle ekonomie mandate gaan aan nie en sommer al gepeter word nie. Hulle uitvoer het hulle bestaande kliënte. Amerika se situasie is sy oordrag is bitter bitter laag. Die wêreldstories voorsitter produksie verbruik weer het mekaar. Daai persentasie is op die kritiese 40%. Hy was bietjie hoër maar met die nuutste oeskatting wat Amerika gebring het, het hulle 'n bietjie na aangepas. Maar wat milies aan betref, dit loop nie deur spore nie. So dat die Amerikaanse situasie met hulle mees onlangse oeskatting wat die 11de Julie uitgebring is, voorsitter in daad hulle oordrag voor daai persentasie van die 16 na die die 10 af gedaal en ons verwag dat hy hier na onder die 5 hier na 4 toe gaan daal. Dit maak die mark absoluut seerdagtig. Voorsitter, vorentoe die skare is onomkeerbaar, maar wat ons moet onthou, hulle verdiskonteer reeds 'n week se vooruit droogte in hulle prys. As dit vandag bereken, sal die prys bietjie terugsak en onthou hulle sê die weerkaarte wys vir 7 dae hierdie, dit is oor 7 dae gaan die koers 120 wees, maar reeds vandag dan sê hulle ja, dis nie 127 nie, dis 125 sê die reën plaas bietjie druk op die prys, maar die skare is reeds onomkeerbaar en die Amerikaners blyk of hulle nie 'n baie groot oes gaan hê nie. Voorsitter, en ons leef nie in isolasie nie. Ons prys word gevorm waar Amerika se prys gebruik word. Op die stadium kan ons nog steeds wit mielies uitvoer na Mexico toe. Die ouens het so 12 miljoen ton nodig. Daar is op die stadium al $110 premium wit mielies in die wêreld en mark. Ons kan goedkoper mielies in Amerika in Mexico kry as die Amerikaners self. Die week wat verby is, is daar reeds 27000 ton gerapporteer. Voorsitter, ons balans staat, ons gebruik so 5.4 miljoen ton wit mielies, ons gebruik 4.8 miljoen ton geel mielies, saam is dit 10.2. Ons voer gewoonlik 500000 na die BNL is lande rondom ons. Ons het reeds so 4.500000 ton se wit mielies vasgemaak na Mexico toe. En dit beteken ons gaan 11.2 miljoen ton gebruik vir jaar. Ons oes is 10.8. Hulle sê ons gaan 300000 ton op ons oordragvoorraad inteen. En dit het tot gevolg dat ons oordragvoorraad April volgende jaar gaan sit hierso by net by die 400000 ton. Voorsitter, baie laag. Dis as hele vyf jaar. Hoekom gaan die prys op ons berekende oordragvoorraad? Dis baie laag. Ons verwag nie vroeë lewering van mielies maar nie. Ons grondprofiele is kurkdroog. Om vroeg te gaan plant onder droog landtoestande September, Oktober is kansvat. Die mark weet dit en wat die mark al ja, weet dit en dit ondersteun die prys. Die mark al reeds verdiskonteer voorsitter is 'n groot aanplanting. Daar's al reeds R400 verskil tussen maart en die Julie prys. Die mark verdiskonteer, die boere gaan hoekpaal tot hoekpaal plant. Maar ons weet self wie waarborg dat die oes daar gewees. Die voorsitter, een groot leemte in Suid-Afrika. Ons het nie 'n goeie langtermyn weervoorspellingsdiens nie. Kyk wat gebeur. Die afgelope 5 jaar het hulle in La Nina en El Nino probeer. Een van die 5 jare was hulle reg. Met El Nino wat 'n droogte moes gee, loop val dan oor in Januarie. Amerika self, onthou Amerika se rekenaar kapasiteit by hulle weervoorspellingsdiens was groter as die Pentagon vir jare tot ons. En met daai magtige rekenaar op apparatuur kon hulle ook nie hierdie droogte voorspel het. By ons nog swakker. Ons kyk na die Australiërs. Hulle sê ons is die beste meeste navorsing doen. Voorsitter, op die stadium sit ons met 'n El Niño indeks en so indeks wat ons sê El Niño die seetemperature wys dit, maar enigiets kan gebeur. Ons kan vinnig droogte tot 'n nat seisoen hê. Maar die korfieland voorsitter, ons het nie soos verlede jaar daai klomp vog nie. Dit maak die mark duidelik seerdagtig. Wat bees met so geel mielies voorsitter, nog erger ons sal moet invoer. Ons kan wel op die stadium goedkoper mielies invoer Parel toe as wat ons vir die rand afbring. Ons kry nie goed van die Roemenië uit die Swartsee gebiede uit. Argentinië kom ek hier, hulle stroop op nou. Hulle gaan uitvoer. Maar ons sal moet seker 300-400000 ton se geel invoer en dit is nou al reeds in my somme al ingebring. Voorsitter, die totale mielieoordragvoorraad April volgende jaar bitter laag en dit sê net een ding. Ons pryse behoort vir 'n redelike tyd sterk te wees. Ek glo nie ons gaan 'n wesentlike verslapping op pryse kry
voor Februarie. Ongelukkig voorzitter vir die veebedryf, is dit miskien die goedies, plaas druk op die speelkalaprysse, want die ouens kan basis nie vee baie winsgewend afrom nie, die grondstowwe is net te duur. Dan voorzitter ons eie prys, die rooi is die langtermyn, net soos Amerika, tot en met bestuiving en stygingprys, dan daal hy, dan stijg het enig van die rede, dan daal hy van strooptek. Kijk wat maak ons prijs van jaar. Ons sê altijd vir boer nooit, hier by einde juli, bemaak nie. Daar gaat ons prijs en ons gaan hier so na 2700 rand toe. Voorzitter, so lyk die mielieprijs tans, hy was wel in januari 2800, was al hoor gewees, hy stand is op die 2700, maar ook, ek dink is op pad na die allertye rekord. Voorzitter, dis vanaf wat medies aan betref, is daar vraag, ek wil nou nie oor Henny en Marcel, dat moet allemaal is hier so, wat die bemarking vir julle kan hanteer, wat ons moet doen, ek kyk dit vanaf na die ding, ons sit nie baie tyd nie, dat enige vraag, ek wil net iets oor soja sê, kan ek sê, voorzitter, as ons net na soja sê, voorzitter, soja boonpryse het gestyg, staan hier oor die 5000 rand, ons voer in, of die ons gebruik so 1.2 miljoen ton se oliekoek in Suid-Afrika, ons voer in oor 1 miljoen ton, dit is hier so by 6 triljoen rand se olie, en ons weet, dit is absoluut een geleentheid, daar is ons produksie bitter laag. Voorzitter, ons probleem is ons perskapasiteit, dat is maar die orde van 250.000 ton, maar kijk net wat het die ouwens gedoen, Conti Oil, VKB, Russell Stone, Nutrifoos, Willetin, is bezig om uit te draai, ons kapasiteit word vir jaar by 385 te wees, maar volgens alle aanleidings gaan ons volgende 1.2 miljoen ton soeiebone pers, en dit is die rede waarom ons soeiebone prijs so drastisch sê. Hier is die situasie gewees, productie en verwerking, ons verwerking gaan hoor as die productie wees die jaar, en allemaal hoog graag lang wees, want toe, daar was sonneblomprys was 1000 rand hoër as soeboonprys, en op die stadium is soeboon hoër, want die 350.000 rand se surplus wat gesien is, gaan nou in het tekort verander. Dit is die rekening op die naam van die hoes, ons gaan volgende jaar in het tekort in. Maar voorzitter, soeboon is een gewas, ek sê nie jy moet op plant nie, jy moet omken, jy moet gemechaniseer wees, maar dit is een gewas wat al hoe meer geproduceer gaan word. Ons gebruik die olies, ons moet dit invoer, ons gebruik die oliekoek, ons moet dit invoer, en is een baie goeie wisselbaar gewas, en dit gaan nog verder die last van mielies in sekere oorproduksiejare verlig, wat ons prijs redelijk kan ondersteun. Maar ek dink voorzitter, wat as mens in breed kyk na kommuniteite, staan ons ek dink in redelijk een goeie tyd, die goed is, die hulle maak redelijk geld, en ek wil eigenlijk op praat. Voorzitter, ons het een paar met, excuse, paar inlichtings geleedhede, we gaan rein het, ons het die SMS nou, wat jy kan inbel, of SMS krijg, daar is het ingebel, lyn in die ochend, wat ons het sê, wat ons dit die markt gemaakt, daar is die wetberg, wat daar volledige verslag op sit, dat die volledige ochendmark verslag op is. Voorzitter, dan moet ek sê, baie van ons voel sê die in die winter amper soos die hulp rompom, maar ek dink die beter tye sal voorheen. Enige vraag, voorzitter.